Ja, soos Hendrik gesê, Dia van Staden, ons vermaaklikheidsjournalist, is hier ook met 'n stapel boeke. Dia, goeiemôre en baie welkom. Môre Izaan, baie dankie. Dis lekker om weer met jou te gesels, maar ek sien van klein goed, se stories, kos tot narciste en sadiste. Waar is die liefde? Waar is dit? Ja, maar dis hierin. Ja? Hoe diep die liefde lê. Dit is Elsa Winkler se samenstelling van 3 van haar verhale. Mm-hmm. En sy laat die liefde behoorlik blom tussen die blaaie. Lekker. Sy woon in Betty's Bay en vandat sy afgetree het, skryf sy vol tyds. Nou ja, jy kan sien dat sy haar omtrent ingrawe daar in die mooi van die see, omdat sy hierdeur ook wys dat die liefde werklik lewe. Lapa gee hierdie boek uit en dis 3 van haar romansas in 1. Wonderlik. Hulle is tussen ons, sê André Leroux. Mm. Hy is 'n bekende joernalis. Narciste, psychopate, stalkers en sadiste. Nou ja, die voorblad is nie vir niet so rooi en zwart nie. Ek wil nou net vir jou sê. Nee, baie duidelik gestel. Dit doen. Tafelberg het hierdie boek uitgegee. En André Leroux is 'n baie bekende joernalis. Maar hy het gevalle studies gaan doen en baie navorsing kan jy sien is in hierdie boek in. Okay. En dan het hy foto's ingesluit van hierdie karakters wat ons in die nuus van gesien het. Nou ja, ek dink van hierdie mense kan bly wees, daar was nie lewendige televisie in daardie tyd nie, want as die hofsaake toe op televisie moes wees, van Jeffrey Dahmer af tot by Daisy de Melker se stories is hierin vervat. En die skrikwekkende ding is dat hulle tussen ons is soos wat die boek sê. Een psigopaat ten minste 'n dag loop by jou verby. En as jy huis toe gaan, is daar 10 keer 1 narcis wat vir jou wag. Haas das Siniskas. Mm, nou, Louise Smit, weet jy, ek lees gisteraand nou weer hierdie stories, en dan dink ek, hoe fantasties is dit, die manier om vir kinders bloot te stel, aan ander diere ook. Ja. Maar hier word stories vertel, en so kleurvol vol vertel, en Wean Olofsen, wat die illustraties gedoen het, is so kundig in dit wat hy mee bezig is. Okay. So al die karakters van Haas das Siniskas word weer eens, en ons het nommer 1 en nommer 3, wat ons saam gaan weggee ook vandag. Is daar verskillende, hoeveel episodes is daar? Ja, dit word net meer en meer, soos wat Louise Smit skryf, ontwikkel dit, en jy kan sien, sy werk so 'n bietjie van die nuwe tegnologie daarmee saam in, en Heman en Rousseau gee hierdie uit. My dogtertjie gaan hiervan hou. Baie. En laaste. Kokkedoortjie. Ah. Nou ja, daar word kos gemaak in die kleingoedse kombuise ook. Elke huis kan sy pragtige kind insluit wanneer dit kom by kos maak. En Edwin Tron woon daar in Woester en hy is van jaar se wenner gewees. En hy gaan ook volgende Vrydag saam met Dino kom kos maak hier in ons kombuis. So ons sien uit om hom dan van nader te leer ken. Maar hierdie boek word saamgestel deur Rida de Tooy. Mm-hmm. En ja, natuurlik kan jy sien op die prentjies, behalwe dat dit heerlik lyk, is dit kos wat gemaak kan word deur die klein goed, maklik hanteerbaar en verteerbaar. Ja. So die hele gesin kan saam om die kombuistafel kuier terwyl die klein goed die kos maak. Kokkedoortjie, uitgegee deur Heman en Rousseau. Dis goed om te weet dat die hele gesin saam kan kos maak en sommer net in so 'n manier in plaas van voor die kassie sit altyd in die aande, maar 'n bietjie van hierdie resepte kan beproef en beoefen. Dis waar. Ja. Dia, baie dankie vir jou tyd. Ek waardeer dat jy met ons kom gesels het en vir jou ook as 'n kyker by die huis. En onthou, jy kan hierdie boeke wen vanoggend deur jou SMS te stuur. Onthou, jy kan net tot 10 voor 8 deelneem en verwaar 'n lekker pakkie wat hulle vanoggend kan wen. Dia, baie dankie. Dankie.